U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God losgekoop het, uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle een koninkryk en priesters vir ons God gemaak, en hulle sal oor die aarde regeer. Die lam wat geslag was, is waardig om die mag en die rijkdom, die wysheid en sterkte, die eer, heerlijkheid en lof te ontvang. Ja, aan hom wat op die troon sit, en aan die lam behoort die lof, en die eer en die heerlijkheid, en die kracht tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes in ons Here, ek groet u graag in die naam van die Here, as ek vir u sê genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord op die groet van die Here op twee maniere. Die een is ons gaan die lof besing van die een wat in die hemel is, die Here wat in die hemel is. Ons loof hom met ons lied en daarna gaan ons ook ons geloof in hom bely wanneer ons saam met mekaar die apostoliese geloofsbelydenis gaan sê. Maar kom ons loof die Here met ons lied.
doen dan ook belijdenis van ons geloof met die woorden van de apostoliese geloofsbelijdenis. En u kan net daar waar u sit, kan u hardop saam met my die woorde sê. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons lees vanoggend uit Romeine hoofdstuk 10 vers 1 tot 15. Maar voordat ons lees, kom ons buig in gebed voor die Here. Ons goeie Vader, Here, baie dankie vir die heerlijke, heerlijke wete dat die ons Vader is en dat die ons gekies het om die kinders te wees, dat ons aan u behoort. Here, dat u die initiatief geneem het om naar ons te kom, om vir ons die verlossing te kom bewerk in Jesus Christus die Here. Dat u naar ons toe kom tot vandag toe nog deur die getuienis van mense wat u beleef en ervaar en geken het, sodat ons op grond van die getuienis van apostels getuies kon word deur die eeuwe, sodat ons vandag in die jaar 2020 die evangelie van Jesus Christus kan ken en kan glo. Dank u, Heer, dat ons dan ook vanoggend hier met die verwachting by mekaar kan wees en kan weet dat u kom met ons praat. Here, word verheerlik in hierdie eredienst en seën ons saam en Vader, verander ons harte en ons verstand sodat ons die mense kan wees wat u wil hê ons moet wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Christus, ons lees, ek lees die direkte vertaling. Ons lees uit Romeine hoofstuk 10 vanaf vers 1. En daar staan, broers, my harte wens en my gebed tot God vir my volk is dat hulle verlos mag word. Ek kan inderdaad vir hulle getuig dat hulle God met ywer dien, maar sonder insig. Met ander woorde, die Jode, waarvan Paulus of waarmee Paulus hier praat, is mense wat nie die Here weggegooi het nie, maar wat die Here met ywer dien, maar sonder insig. En as ons nou verder lees, dan sal het nou duidelik word wat insig hulle nodig gehad het, want hier so staan, omdat hulle die geregtigheid wat van God afkom nie begryp nie, en probeer om hulle eie geregtigheid tot stand te bring, het hulle nie onderwerp aan die geregtigheid wat van God afkom nie. Die einddoel van die Torah, jy sal sien, dit is een woorde wat ek nou so bykie meer duidelik wil maak, die einddoel van die wet het daar gestaan, maar hier so staan, die einddoel van die Torah is immers Christus tot regverdiging van elkeen wat glo. Die geregtigheid waarvan hier sprake is, beteken dat ons, as ek het in Engels kan stel, to be in right standing with God, om in die rechte verhouding met God te staan. Met andere woorde, om die geregtigheid te hê, beteken dat ek in die oë van God regverdige mens is, en dat dit my lewe so beïnvloed dat ek ook regverdig optree, met geregtigheid optree teenoor ander mense, want hy het aan my die geregtigheid
gegee. En die gerechtigheid wat hij aan mij gegee het, is die gerechtigheid wat door Christus voor ons verwerf is. Doordat hij aan die kruis gesterf het. Dat ons met andere woorden door God verzorg is. Tot die lewe toe. Voor eeuwig verzorg is en verzorg wordt. Want God het in zijn groot liefde voor ons een rechtmatige plek in zijn koninkrijk gegee. Soos wat die Torah of die wet dan, maar die Torah, die wet niet in die sin van die 10 geboeien nie, maar die wet in die sin van de eerste 5 boeken van die Bijbel, die Torah, het gedien als die manier waarop ons als mensen moet leven, omdat ons door God gerechtvaardig is. Nee. En op die ou einde, as ons nou verder kyk, sien ons dat daar een directe verband is ook met hoe die verhouding van Christene en God moet lyk. So, kom ons lees verder. Vers 5, Moses skryf immers van die gerechtigheid wat op grond van die wet verkry word, die Torah op grond van die Torah verkry word. Die mens wat hierdie dinge doen, sal daar hierdeur leef. Met andere woorden, as ek lewe, soos wat die Torah vir my, die verhouding tussen my en God verduidelik, sal ek lewe. Maar, in vers 6 sê, maar die regverdiging, die geloof word so verwoord. Moenie in jou hart sê, wie sal in die hemel opklim, met die bedoeling om Christus af te bring? Of wie sal naar die bodemloze diepte afdal, met die bedoeling om Christus uit die dood terug te brengen? Nou, waarna verwijs hy hier? En misschien moet ek vir jou net weer een prentjie wys. Dit is, die eerste prentjie is die toring van Babel. Onthou julle die geschiedenis van die toring van Babel, nee, dat daar na Noag sy geschiedenis op die ou einde, mense die hele wereld vol beginne vermeerder het, allemaal is hulle taal gepraat, en op die oomend het hulle gesê, maar kom ons bou 'n toring, wat tot in die hemel reik, dat ons tot daar, by hom in die hemel kan kom, en iets van die grootheid, van wie ons is, op die oomend sou kon demonstreer. En dan weet ons nou wat die Here gedoen het, allemaal sy taal het die mekaar gemaakt, hulle kon mekaar nie verstaan nie, en het noodgedwonge op die hele wereld verspreid. Met antwoord my, maar dit gaan oor die gedachte van, om by God te kan uitkom, nee, om soos hy te kan word, om tot daar te kan kom, waar God is, so goed te kan word, dat ons met God kan competeer. Of, en dit is wat ons tekst nou ook sê, hy sê, wie sal na die hemel opklim, maar, vers 7, of wie sal na die bodemloze diepte afdaal? Nou, dit kom nou weer uit die context van die gesprek, wat daar is, in die soort van wereld waarin die gelowiges in daardie tyd gelewe het, die wereld van die Griekse mythologie, wat nou in Rome op, wie ouend ook Roomse mythologie geword het, of Romeinse mythologie geword het, en dan het hulle gepraat van die onderaardse dieptes, of die bodemloze diepte, en daar was die god Orcus, die god van die bodemloze diepte, nogal een lelike mannetjie is, ek die saak so kyk nie, hy het jou, daar in die doderyk het hy jou lewe vir jou hel gemaakt. Nou sê, hoekom sal ons nou na die hemel opklim, of sal ons nou dit nodig vind om in die ondergrondse dieptes in te gaan, om Christus te gaan soek? Dit is nie nodig nie, nee, want hy is nie daar nie. Weet julle, en dit lyk vir my dat toch in die tyd waarin ons lewe, is daar mense wat God op so'n manier wil gaan soek. Die vraag is, waar gaan soek ons vir God vandag? Op ver plekke,
in die geschiedenis. Ek weet, daar's baie mense wat nou baie maak deesdae daarvan om weer die Sabbat te vier. Daar's ouens wat nou weer baie maak van om God se name te ken. As jy die Hebreeuse name ken nie, want dit is nou die oorspronklikste. So ek gaan soek God ver, daar waar hy homself geopenbaar het deur sy name, want dit gaan vir my op die ou einde heil bring of die saligheid verwerf of wat ook al nie. Of ons gaan soek om in 'n kopieering van die eerste gemeentes. Weet jy, ons sê, hoekom werk die kerk nie vandag nie? O, maar dit is omdat ons nie meer soos die eerste gemeentes lewe nie. En dan gaan soek ons om nou weer daar, dan probeer ons om te kopieer wat daar gebeur het, om te kyk of ons nie beter regkom in ons lewe en in die kerk nie, nê. Of ons keer terug na die reformatie. Ons moet weer by die reformatie uitkom, ons moet weer die dinge wat in die geloofsbelijdenisse staan, weer ernstig opneem. Weet jy, in die reformatie se konteks is natuurlik die Romeinse gevaar, nê, dat hulle self gestaal het teen Rome. En baie van die belydenisse het eintlik maar te make met hoe staan ons teen die dwaalleer van die Romeinse kerk. So, maar nou vandag sê ons, maar kom ons gaan soek om daar. Dan sal alles weer regkom. Of na ons onlangse geskiedenis, nee, wat sê, ons gaan soek die Here daar waar ons volk nog waarlik volk van God was, nee, toe ons nog 2 maal op 'n Sondag kerk toe gegaan het, ensovoorts. Dit is nou maar stupid voorbeelde, nee, maar dat ons gaan terugkrap in die geskiedenis en sê, maar kom ons gaan soek om daar. Maar weet jy, hy is hier. Vers 8 sê, nee, wat sê dit? Die woord is hier by jou, in jou hart, in jou mond en in jou hart. Die woord en die bedoeling is daar nou nie die wette of die Bybel in die sin van die Ou Testament en die Nuwe Testament nie. Die woord wat vlees geword het en onder ons kom woon het, hy is hier by jou, in jou mond en in jou hart. Juist dit is die boodskap van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en jy glo met jou hart dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy verlos word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid, met die mond bely ons tot verlossing. Nou is daar 'n woordjie hier wat dink ek ons so 'n bietjie mislei, nee, want daar so staan, as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en as jy glo met jou hart dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy verlos word. Met anders asof dit 'n voorwaarde is vir jou verlossing, is dat jy met die hart moet glo, met die mond moet bely, en as jy dit doen, sal jy gered word. Maar dit gaan nie daaroor nie, dit gaan nie oor 'n voorwaarde vir 'n verhouding met God, of 'n voorwaarde vir die ontvangs van die geregtigheid nie. Paulus wil maar hier kom sê dat, kyk maar na jouself, wat doen jy? Jy glo in jou hart dat die Here is, dat God die Here is. Jy getuig daarvan omdat dit in jou hart is. En met ander woorde, wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor. Maar die belangrike is dat hy aan jou die geregtigheid gegee het. En daarom glo jy daarin en getuig jy daarvan met jou mond, nee. Ons het jare lank onder die indruk verkeer dat ons belydenis en ons geloof afhang, of dat dit van ons belydenis
of ons geloof afhang dat ons gered sal word. Nee, ons reageer met ons belydenis en ons geloof op wat God doen. Hy is die een wat ons red. Dit beteken dat hy is die een wat die verhouding tussen ons en hom herstel. Hy is soos 'n vader wat ons as sy kinders aanneem. Met ander woorde, ek hoef nie daar ver te gaan soek, daar hoog of daar diep te gaan soek na die geregtigheid nie. Dit is hier, in my hart, hier waar my hart klop, hier waar my mond praat, so nabij aan my, is hy, is die geregtigheid van God. Sê in die geregtigheid van God is die uiteinde, is Christus wat vir my die geregtigheid bewerk het. Vers 11 sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaamd staan nie. Dit maak inderdaad geen verskil of jy 'n Jood of 'n Griek is nie. Ons het allemaal dieselfde Here en hy deel sy rykdom uit aan allemaal wat hom aanroep, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Onthou, as Paulus praat met die Romeine, dan praat hy met 'n gemeente wat bestaan uit gelowiges wat uit die heidendom kom, en hy praat met gelowiges wat uit die Joden kom, want hulle het saam in hierdie gemeente in Rome, het hulle die Here aanbid, nie. En daar was baie stryd tussen hulle. Die Jode wou nog vreeslik graag 'n Joodse kleur gee aan hulle godsdienst. Die heidene, of die Grieke, of die Romeine, alles wat nie Joods was nie, was Grieke vir die Jode nie. En vir die Grieke was alles wat nie Grieks was nie, was barbare. Maar in die sin wil Paulus sê, of jy nou 'n Jood is, en of jy nou 'n barbaar is, dit maak nie saak nie. Daar is een Here, een en dieselfde Here, en hy gee sy rykdom, die rykdom van sy geregtigheid, gee hy aan elkeen wat sy naam aanroep. Met ander woorde, jy het nie ekstra myle wat jy moet loop, omdat jy nou nie 'n Jood is nie. Wat jy moet gaan soek op 'n ander plek nie. Nee, hy is hier. Hy is hier, so nabij, soos wat jou hart klop, so nabij, soos wat jou tong praat in jou mond, as jy getuig van die feit dat hy ook jou Here is, nee. En dan die laaste twee verse klink so, hoe kan hulle hom dan aanroep, as hulle nie in hom glo nie? En hoe kan hulle in iemand glo, wat van wie hulle nog gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan hulle preek, as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskrywe staan, hoe lieflik klink die voetstappe van diegene wat die boodskap, wat die goeie boodskap bring. Net so dan ter afsluiting oor die twee verse, mens kan het omkeer. Hy begin mos nou daar met, hoe kan hulle glo as hulle nie hoor nie, nee. Hoe kan hulle hoor as hulle nie gepreek word nie? So kom ons draai die hele ding om en sê, dit begin by God. God het in die hele proces die verlossing gestuur deur Jesus Christus. Nee, hy het iemand gestuur, Jesus die Here, die Verlosser. En dan stuur hy die getuies, die predikers, wat in ons geval natuurlik dan die apostels is, nee, wat deur hulle getuienis mense na die geloof in Jesus Christus toe gebring het. En so het die evangelie versprei deur die eeuwe, deur die wêreld tot vandag toe, nee. Die getuies van die verlossing in Jesus Christus. So hulle kom, hulle preek sodat die mense kan hoor. Die mense hoor en so kan hulle tot geloof kom. En die wat tot geloof kom, kan glo
en die wat gloe kan om aanroep, en elk een wat die naam van die Heere aanroep, sal verlos word. En dan kom hy en hy deel sy rijkdom uit aan almal wat om aanroep. Hy deel sy rijkdom uit aan almal wat om aanroep. En dis waar ons vandag is, nee. Mense wat deur die versoening van Jesus Christus eiendom van God geword het, op grond van Gods initiatief, om sy seun te stuur, om getuies te stuur, zodat ons kan gloeien, zodat ons om kan aanroep, zodat ons in die rijkdom kan deel van die gerechtigheid wat hij gee aan elkeen wat gloe dat Jezus die Heer is. Wat een heerlijke, heerlijke voorrecht om jezelf vandaag Christen te kan noemen, kind van God te kan noemen. En nou moet ons inskakel bij Godse plan. Het gezien wat is Godse plan? Hij stuur mensen zodat mensen tot kan gloe. Jij is nou die gestuurde om te gaan, om die evangelie te verkondig, om bekend te maken wie die Heere is, om bekend te maken hoe dat jij tot geloof gekom het, zodat ander door jou getuienis tot geloof kan komen en ook kan deel in die rijkdom wat God gee aan elkene aan wie hij die gerechtigheid gee. Jij wordt een instrument in die hand van die Heere om ander uit te brengen bij hier die rijkdom wat God beloof. Amen. Kom ons dank saam. Ons goeie Vader, Heere, baie dankie vir die heil wat U vir ons bewerk het. Heere, vergewe ons vir die kere wat ons vir U wil gaan soek en die geregtigheid wil gaan soek en vir Jesus wil gaan soek op ander plekke. Vader, om op ander plekke, op ander maniere, by die evangelie en die vrug van die evangelie, by die bekering uit te kom, weet ons, gaan ons nie baat nie. Want Heere, U is deur U Gees so nabij aan ons, soos wat ons hart klop, soos wat ons mond praat. En daarom bid ons, Heere, dat U ons elke dag sal oortuig van U teenwoordigheid deur U Gees en dat ons so sal lewe soos mense wat weet, U is hier, U is by ons, U is in ons. Ons wil op geen ander plek gaan soek, op geen ander manier gaan soek na een manier om by U uit te kom nie. Heere, wil U in die groot liefde vir ons lei deur U Gees. Dank U dat ons weet, Heere, U is ons Vader, U is ons Heere, en U is nabij aan ons. Ons buig voor U in die naam van Jesus. Amen.